Ek wil net gou seker maak, is my klank reg? Kan julle my hoor? Ag, fantasties. Dankie Marieke, dankie Tooitjie. Dankie julle. Ek is so bly julle is almal hier vanaand. Ons gaan lekker kuier. Nou, my naam is Renet Whelan en ek verteenwoordig vanaand al die bemarkers in die A-span. Ons is 'n hele klompie doodgewone mense wat begin dollars verdien het aanlyn. En so ek verteenwoordig daai bemarker wat jou uitgenooi het om vanaand saam met ons te kom kuier. En as dit jou eerste keer is, dan is ek so bly jy's hier, want jy's op die regte plek. Nou, ons praat vanaand oor finansiële druk wat drome verwoes. En ek het vandag met 'n mamma gepraat wat vir my sê, Renet, my kinders kry hulle hele lewe deur al baie swaar, want daar is nie genoeg finansies in ons huis gewees om daai nodige goedjies wat hulle het vir hulle te koop nie. En daar's baie families wat nou onder finansiële druk gaan in Suid-Afrika, maar reg oor die wêreld. So vanaand gaan ons vir jou 'n oplossing wys wat daai prentjie heeltemal kan verander. So julle, maar voordat ons verder gaan, kom ons bid net gou saam. Die rede hoekom ons altyd bid hier in die Afrikaanse span is nie omdat ons 'n klompie perfekte mense is nie, maar net omdat ons besluit het ons het Vader brood nodig in ons lewens, want 'n mens kan nie sonder hom nie, en in vandag se taai tye het ons hom nodiger as ooit van tevore. En die beste ding is om altyd net eers te bid. So kom ons sluit gou ons oë en dan bid ons net gou saam. Dankie Abba Vader dat ons vanaand kan saam kuier. Dankie vir mense wat reg oor Suid-Afrika en dalk ander oorde van die wêreld hier vanaand is. Vader, U weet wat in elke een van ons harte sit, en in elke een van ons harte is daar 'n stukkie swaar kry. En ons het almal die begeerte om uit finansiële druk uit te kom. Vader, wys vir ons, gee asseblief vir ons wysheid en insig. En ek bid vir elke persoon wat vanaand hier is, Vader, dat U vir hulle sal wys of hierdie vir hulle is of nie. Maar laat U wil geskied in ons lewens, Vader, sodat ons daai sterk pilare kan wees in ons families en dat ons swaar kry, daai siklus van swaar kry kan breek. En ons bid dit in die almagtige naam van Jesus. Amen. Dis hy julle. Kom ons gesels gou. So ons die oomblik wat daar finansiële druk in jou familie is, wat gebeur? Die familie is onder druk en stresvlakke neem toe en dit het 'n impak. Daar's baie families wat nie met vakansie kan gaan nie, wat nie 'n naweek weg kan gaan nie, wat nie baie goed nie kan bekostig nie. En ons, baie van ons wil daai prentjie verander het en dis hoekom ons begin soek het vir 'n ekstra inkomste. So ons het begin droom weer met dollars vir ons families. Want daai droom wat in jou hart is, dis waaroor ons vanaand gaan praat. En ek wil sommer voordat ons verder gaan, wil ek gou vir jou vra, wat is daai droom wat in jou hart is wat jy dalk al van vergeet het? Daai droom wat jy dalk al so lank het, maar opgehou wonder het daaroor en gedink het ek gaan dit nie kan bekostig nie. Want elke droom het finansies nodig. En as jy nie daai finansies het nie, dan kan dit maklik raak om moed op te gee op daai droom. So hier's my vraag vir jou vanaand. Kom ons maak daai droom wakker wat jy dalk al lank al droom en wat jy gedink het nie gaan gebeur nie. Maybe it can still happen. So daai droom wat in jou hart is, ons gaan vir hom gesels vanaand. Dis nou tyd. Nou ons is 8000 mense reg oor Suid-Afrika, is actually al meer as dit, in 60 000 reg oor die wêreld en 1600 in ons klaskamer. Ons is doodgewone mense. Niks, baie van ons het nie eers geleerdheid nie. Ek is een van hulle. Ek het geen geleerdheid nie. Maar ons het net besluit ons kan nie so aangaan nie. Ons moet daai siklus van swaar kry breek. En ons het begin om dollars te verdien aanlyn. Ons is net gewone mense wat oorlog verklaar het teen armoede en oorlog verklaar het teen tekort. Want julle, toe ek begin het in September 2024, toe sit ek een oggend by die kombuistafel 3:00 die môre, want ek kan nie slaap nie, en ek het besef as ek nie iets doen nie, dan gaan hierdie siklus aangaan vir ewig. Al hoe ek hom gaan breek is as ek aksie neem en iets kry om te doen. Maar my vraag was, wat kan ek doen as ek al klaar werk en ek het nie tyd nog nie, want my dag is propvol, maar my paycheck is te klein. Wat is daar wat ek andersins kan doen behalwe beskuit bak, kool plant of iets van daai dergelike goed bring wat net 'n minimale inkomste gaan inbring? So dit was die vraag wat almal van ons vra, en baie keer gee jy sommer moed op en jy dink, ek gaan nou maar hier bly vir ewig, want daar is nie ander opsies vir my nie, maar vanaand gaan ons vir jou 'n ander opsie wys. So die vraag is, wat as jy R30 000 'n maand ekstra kan verdien in US dollar? Wat gaan dit beteken vir jou gesin? Gaan dit vir die kinders nuwe deure oopmaak? Gaan dit dalk jou droom kan finansier? Dis dalk jou droom om hierdie Desember jou familie vir die eerste keer in 'n baie lang tyd 'n bietjie see toe te vat. Dit kan een droom wees. Dis moontlik en ons gaan vir jou wys hoe ons dit doen. Baie van ons hier in die klaskamer se drome het klaar waar geword. En baie van ons se lewens het radikaal verander omdat ons dit nou reg kry om 'n klompie geld in te bring en daai doelwitte te bereik wat ons lankal wou bereik. So wat sal dit vir jou familie kan beteken? En hier is die goeie nuus. Daar's drie goed wat ons gebruik om inkomste te genereer. Jou selfoon, Wi-Fi en 'n rekenaar. Daai drie goed. En as jy dit het, dan kan ons gesels. En jy kan met daai drie goed ekstra inkomste strome skep. Nou, hoe het jy gehoor van vanaand se gratis klas? Is dit 'n vriend of 'n vriendin wat jou vertel het? Het jy dit dalk gesien op TikTok of Instagram of Facebook? In my geval het ek dit gesien op Facebook. Ek was daai week net na maandeinde so benoud geweest en ek het geweet ek het nie genoeg geld vir die volgende maandeinde nie en ek het dit 'n gebedsaak gemaak en ek het 'n advertensie gesien op Facebook en dadelik gereageer. Ek het daai vrou gebel, dis hoe desperaat ek was. En vir haar gevra, asseblief, kan jy vir my hierdie verduidelik? Nou vir my is dit nou September 2024 gewees. Ek het daai 'n week, 2 weke later het ek ingespring en ek het begin. En hier is ek nou, hierdie September sal dit 2 jaar later wees en die hele prentjie het verander. En die meeste van ons het 'n advertensie ernstig gesien, maar my punt is, die wêreld het digitaal geword. So my deurbraak was deur Facebook. Joune is dalk vanaand deur TikTok of Instagram of jy het dalk 'n YouTube advertensie gesien. Maar die punt is, die wêreld is digitaal nou, almal is op hulle selfone, almal is op hulle rekenaars en die manier hoe ons geld maak is besig om te verander en ons moet dit tot ons voordeel gebruik. Ons hoef nie meer per uur betaal te word nie. Ons kan nou per transaksie betaal word. Want sosiale media het 'n verspreidingsmasjien geword en ons gaan vanaand vir jou wys hoe jy dit kan gebruik om dollars te verdien aanlyn. Nou daar's baie maniere om geld te maak. Maar die veiligste is om, en kyk hierdie twee ouetjies se gesiggies, die veiligste is om 'n produk te verkoop. En verkieslik ook 'n kwaliteitproduk, want as jy 'n produk kan verkoop en jy gee waarde, ontvang jy daai geld en dis wettig, dis veilig, dis eties en dis maklik om te doen. Nou, online shopping is besig om oor te neem. Het julle gesien, jy kan nou tot by Checkers jou groceries gaan bestel. Mense bestel nou op Temu, Takealot, al daai plekke, dis amazing. En dit is die toekoms. Online shopping gaan eskaleer in die volgende paar jaar. Nou jy kan jou eie produk skep of jy kan iemand anders se produk verkoop aanlyn. Jep, jy kan. En dit gaan outomaties afgelewer word aan daai persoon. En dis hoe jy 'n inkomste kan genereer. Nou, kom ons kyk gou-gou. Dis normaal om dit te doen, né? Apple het die iPhone gecreate en Vodacom verkoop hom. So jy kan ander mense se produkte wat hulle geskep het, kan jy verkoop of jy kan jou eie produk skep. Maar as jy 'n fisiese produk bemark, het jy voorraad nodig, jy moet voorraad aankoop, jy het werkspasie, personeel nodig en jy het koerierkostes. Ons wil nie risiko hê nie, ons wil nie uitgawes hê nie. So ons gaan liewer kyk na 'n ander opsie en dit aan jou voorstel vanaand. Affiliate marketing is wanneer jy iemand anders se produk verkoop vir hulle en hulle betaal vir jou 'n kommissie uit. En baie keer met affiliate marketing, ek weet Amazon byvoorbeeld, jy kan vir hulle affiliate marketing doen, kry jy omtrent 40% kommissie elke keer wanneer jy een van hulle produkte verkoop. Maar daar's risiko daaraan verbonde, want ook mense is altyd bekommerd as jy vir iemand anders te werk, hoop en bid jy hulle gaan jou betaal. Ons gaan vir jou iets anders wys waar jy in beheer gaan wees, want jy wil in beheer wees van jou finansies. So, want dis die veiligste opsie. Jy wil jouself betaal op jou eie stelsel aanlyn. Dis wat jy graag wil doen, want dis die veilige metode. En imagine jy kan vir jouself 'n aanlyn winkel opstel waar jy in beheer is van jou geldsake. Wat doen jy dan? Jy skakel die middelman uit. Iemand anders betaal jou nie. Jy betaal jouself, want dis jou eie aanlyn winkel. Jy's in beheer van jou winkel, jy's in beheer van jou inkomste, jy betaal jouself. Nou hoef jy nie meer bekommerd te wees dat iemand jou gaan indoen nie, want dis jou geld. En dan as jy daai roete wil volg, soek jy 'n website. Want om online sales te kan doen, het jy 'n website nodig om dit vir jou te doen. Nou, en dis die toekoms vandag, nê? Nee? So die lekker deel hiervan is, wanneer jy 'n website het, dan werk daai automations vir jou en jy kan aangaan met die res van jou dag en mense kan, terwyl jy lê en slaap of terwyl jy tyd saam met die familie spandeer of werk, kan hulle op jou online shop koop. Nou die volgende stap is, jy het ook 'n produk nodig. En soos ek nou gesê het, as jy 'n fisiese produk verkoop, dan moet jy voorraad aanhou, maar as jy 'n digitale produk verkoop, dan hoef jy nie voorraad aan te hou nie. En dan hoef jy ook nie voorraad aankope te doen nie. So, kom ons kyk gou die verskil tussen 'n fisiese produk, jy het voorraadkostes, en 'n digitale produk, jy het onbeperkte kostelose voorraad, want as jy 'n digitale produk kan skep, hoef jy hom nie elke keer aan te koop nie, en jy het nie 'n garage vol voorraad nie. Dis maklik en dis eenvoudig. Maar wat is digitale produkte? Dis e-books en PDF's, dis net 'n voorbeeld, stories, resepteboeke, sagte ware, apps, programme wat jou help om jou take te verrig, games, editing tools. Daar's 'n lang lys digitale produkte. Netflix byvoorbeeld is 'n subskripsiegebaseerde digitale produk en Netflix maak 'n enorme bedrag geld elke maand deur mense wat hulle produk gebruik. Ek is seker jy het ook al 'n bietjie Netflix gekyk, want meeste families doen. Unisa is 'n opvoedkundige digitale produk. Jy kan nou enige kursus gaan loop op Unisa, jy betaal hulle, hulle lewer hom vir jou af en jy kan selfs terwyl jy daai kursus doen, kan jy aan die einde van die dag gaan hulle vir jou 'n graad gee en jy kan jouself kwalifiseer met Unisa. Dit is 'n digitale produk wat een keer geskep word en oor verkoop word. Daai kursus op Unisa, hulle skep hom net een keer en hulle verkoop hom oor en oor. En dis die voordeel van 'n digitale produk. Jou banking app is 'n digitale produk. Nou jy kan, soos ek gesê het, jou eie produk skep of jy kan iemand anderster se produk verkoop en so ook inkomste genereer. Absoluut jou keuse. Nou, dis 'n maklike manier om geld te maak. Wil jy profijt hê, 40%, 100%? Nou hier is die amazing ding. Ons kry 'n 100% profijt op 'n produk wat ons nie geskep het nie. Ons kry herverkoopregte op hierdie produk. En dis die Legacy Builder program wat jy al seker al van gehoor het. Dis 'n wonderlike produk wat Michelle O'Neil geskep het in September 2022. Sy het dit gestig en sy's 'n mamma met 'n klomp kinders wat besluit het sy wil van die huis af geld maak, want dis die toekoms, en sy leer jou om 'n eenvoudige stap-vir-stap proses te volg met 'n 2 ure werksdag as gevolg van outomatisering. Nou is daar 60 000 mense reg oor die wêreld wat ingeskakel het by hierdie program en wat hierdie produk bemark. Nou jy koop dit een keer en jy verkoop dit oor en oor, want soos Unisa, soos Netflix, soos jou banking app, is dit 'n digitale produk wat jy oor en oor kan verkoop, waarop jy 'n 100% profijt gaan verdien. Nou, jy het 'n wêreldmark. Of jy Afrikaans of Engels praat, jy kan hierdie produk reg oor die wêreld verkoop. So jy is nie meer beperk tot jou dorp nie. Ons bly in 'n baie klein dorpie. So die oomblik toe ek hoor ek kan dit reg oor die wêreld bemark en ek hoef nie kliënte te soek nie, toe dink ek, ah, dis baie makliker. En as jy in Afrikaans bemark, is al meer as 20 miljoen mense reg oor die wêreld. Ons verkoop produkte in Amerika, Engeland, Nieu-Seeland, oral oor aan Afrikaanse mense. Jy kan in Engels ook bemark as jy wil. Nou, hier kom die interessante ding. Jy verdien in US dollar. Hoekom? Omdat dit 'n wêreldmark is, omdat dit 'n internasionale produk is. Wat is die geldstelsel wat almal reg oor die wêreld verstaan? Die dollar. Hy werk oral oor. So daarom het jou produk 'n dollar price tag op, maar hoor gou die lekker ding. Die dollar is baie sterk in Suid-Afrika. Hier was hy, 1 dollar was hier R17.12. Hy's nou, ek dink, R16.60 of R16.50 vandag. Hy wissel elke dag, maar hy's altyd sterk. So ons het 5 produkte wat ons bemark en jy kan ook 'n 1400, 'n 900, 'n 600, 'n 300 en 'n 100 dollar produk. Dis die 5 produkte wat ons beskikbaar het. Nou hoor gou, interessant is dit hierdie julle. As jy 'n 600 dollar produk koop een keer en jy verkoop hom 4 keer, wat jy gaan, dis 'n digitale produk, het jy R40 000 gemaak. R40 000. Jep. Dis 'n enorme klomp geld en jy het net 4 kliënte nodig om dit te doen. So dis die verskil tussen 'n fisiese produk en 'n digitale produk. Jy het daai digitale produk een keer gekoop en jy kan hom oor en oor verkoop en jy het nie weer 'n uitgawe nie. En dis hoekom die digitale produkte ekonomie besig is om te ontplof, want dis 'n oplossing vir baie mense se probleme. Jy verkoop onbeperkte hoeveelhede, want jy het 'n warehouse met onbeperkte voorraad basies aanlyn. So jou verkoopsproses is outomaties. Wanneer jy 'n digitale produk verkoop, Gaan jy hom outomaties aflewer aan jou kliënte. En hoe lekker is dit? Jy het nie werk nie. Daar's nie 'n pakkie wat gekoerier moet word en jy gaan slapelose nagte hê of hy wel by die kliënt gaan aflewer nie, want jy gaan nou aflewer binne sekondes en jou stelsel kan dit vir jou doen. So die heavy lifting word vir jou gedoen, die werk word vir jou gedoen. Jy lewer onmiddellik af en jy het nie 'n uitgawe wanneer jy die produk aflewer nie. Dis mahala. Julle, dis maklik en eenvoudig. En dis hoekom jy, as jy 'n produk een keer gekoop het en jy herverkoop hom en jy lewer hom af, het jy elke maand 'n inkomste, geen uitgawes nie, geen voorraad nie, geen stocktakes nie, geen personeel nie. En as jy 'n besigheid so opstel, het jy 'n besigheid wat nie risiko het nie. Zero risiko, want jy het niks om oor te worry nie. Jy het absoluut niks om oor te worry nie. En dis wat ons reg kry en ons gaan nou vir jou wys hoekom doen ons dit. Hier is die ander ding. Jy kan werk net waar jy wil, want jy stel vir jou webwerf op wat 24/7 hardloop op die internet en omdat hy daar hardloop, doen jy net bemarking dan en dan 'n paar minute elke dag en jy kan werk net waar jy wil. En jy gaan op TikTok, Facebook, Instagram, YouTube bemark en jy's vry om jou dag te geniet. Nou, jy kan van enige plek af vandag 'n $1400 sale hê op jou webwerf. Dan het jy vandag R23 000 gemaak. Of jy kan 'n $900 sale hê by die werk waar jy is en jy kan 'n R15,000 profijt maak vandag. Nou onthou, hierdie syfers is plus minus, want die dollar fluktueer, hy's nie een dag dieselfde nie. Jy kan 'n $600 sale hê terwyl jy na die kinders kyk vanmiddag by die huis en dis amper R10 000 met een transaksie. Of jy kan 'n $300 sale hê en dis amper R5000 met een enkele transaksie. Of jy kan klein wees, of klein gaan en 'n $100 sale hê wat R1600 is met een transaksie terwyl jy met die familie kuier. En dis wat lekker is van hierdie besigheid. So jy's nie meer vas in 'n kantoor en jy wag nie meer vir 'n maandeinde salaris nie. Hoor gou die ander ding, jy het weeklikse kontantvloei wat nou inkom op 'n weeklikse basis. Dis nie meer van ek wag vir my maandeinde salaris nie. Jy kan op 'n Maandag en 'n Dinsdag en 'n Woensdag geld maak en daai geld kom dadelik in jou eie bankrekening in. Ons het nie risiko nie, want ons het nie uitgawes nie. En dis jou eie webwerf. En jy gaan jou eie besigheid kan opstel en jy's in beheer van jou finansies. So daai webwerf hardloop vir jou 24/7. Die lekker deel is, die internet slaap nooit nie. Hy werk altyd. Daar's vier maniere hoe jou kliënte jou kan betaal. Internasionaal is een van die veiligste betaalstelsels is PayPal. So vir jou internasionale transaksies gaan jy PayPal gebruik. Hy's 'n partner met FNB. So jy stel jou PayPal op, jy koppel hom met jou bankrekening en met jou webwerf. En as jy 'n sale het in Amerika vandag, dan kom daai bedrag in jou PayPal in. Jy gebruik die FNB app, jy skuif dit van jou PayPal af na jou bankrekening toe. Dis binne 48 ure in jou bankrekening. En ja, jy kan die FNB app gebruik om dit na jou Capitec of jou Standard Bank of jou Nedbank rekening toe ook te skuif. Die tweede manier is jou kliënt kan jou met 'n debietkaart of met 'n kredietkaart betaal. Jep, dis op jou webwerf. Of jou kliënt kan jou ook met EFT betaal. In Suid-Afrika hou baie mense daarvan. Hulle voel dis veilig. Maar die voordeel daarvan is, daai geld is in jou eie bankrekening en daar's nie 'n middelman wat vir jou gaan uitbetaal nie. So jy hoef nie te query en te vra, "Hoorie, waar's my geld?" nie. Dit kom in jou eie bankrekening in en jy lewer die produk af aan die kliënt met jou eie stelsel. So as jy 'n $900 sale het vandag, dan gaan jy jou foon check en daai $900 gaan jy gaan dit kan sien op jou selfoon en dit gaan in jou bankrekening inkom. En dis wat ons doen. Dis wat ons doen. 'n Klomp van ons reg oor Suid-Afrika. Nou, dis die stadium wat 'n ou vir jouself sê, "Hoe op aarde doen ons dit?" Want die meeste van ons wat begin het, zero ondervinding, geen tegniese vaardigheid nie en jy hoef ook nie te hê nie. Want jy leer in hierdie stelsel met jou program, leer jy met maklike e-learning lesse presies hoe al hierdie werk. So wat het jy nodig om so besigheid te begin? Jy het eerstens 'n produk, jou digitale produk nodig om te bemark. Dis die belangrikste. Dan het jy 'n webwerf nodig en dis jou aanlyn winkel. Dan het jy 'n outomatiese stelsel nodig met payment gateways wat vir jou jou produk gaan aflewer, vir jou 'n database gaan bou van jou kliënte en vir jou kliënte gaan e-mail stuur van jou af. Nou daai is jou outomatiese stelsel wat jy gaan gebruik om vir jou kliënte af te lewer. So jy het geen ondervinding nodig nie en as jy op hierdie stadium bekommerd voel, moenie wees nie. Hierdie stelsel is klaar vir jou opgestel. As jy hierdie wil doen, is klaar gedoen. Jy hoef niks verder te ontwerp of te doen nie. Jou webwerf, jou outomatiese stelsel. Jy het 'n e-learning program wat vir jou stap vir stap gaan leer hoe hierdie werk, met 'n besigheidsplan ingesluit, en jy het lewenslange ondersteuning. Daai vier komponente is klaar vir jou gedoen. Dis 'n stelsel. En hierdie is 'n produk, dis 'n komplete digitale produk wat ons noem die Legacy Builder program. So dis wat alles ingesluit is in die Legacy Builder program. Dis basies 'n klaar opgestelde aanlyn besigheid. So as jy vandag jou hand opsteek en sê ek wil my eie aanlyn besigheid begin, maar ek het nie 'n clue hoe om dit te doen nie, dan is hierdie die opsie. Nou dis wat ek gedoen het in September 2024. Ek het vir my een opgestel sonder enige vaardigheid of ondervinding, en basies is dit net jy plug in en jy play. Want al wat jy hoef te doen is, jy moet jou bankrekening koppel, jy moet jou PayPal rekening oopmaak, jy moet jou foto's insit, en jy moet leer hoe hierdie stelsel werk. En dan gaan jy by Michelle, wat 'n multimiljonair is en 'n digital marketing expert is, jy gaan by haar leer om te bemark. En dis so maklik en eenvoudig. Jy doen net daai e-learning lesse. En die oomblik wat jy live gaan, kan jy al jou eerste geld begin maak. So daar's 'n klomp goed. Baie mense, en hierdie is 'n debat wat nogals baie belangrik is om oor te gesels. Baie mense voel dis net 'n kursus. Nee, dit is nie. En ek gaan nou vir jou wys hoekom ek sê dis nie net 'n kursus nie. Ja, daar's 'n kursus ingesluit, maar jy kry 'n stelsel. So jy het twee komponente. Jy het 'n program en dan het jy 'n besigheidsmodel aan die ander kant. Maar hier's 'n baie belangrike vraag, julle. As jy vir jouself so 'n program koop en jy stel dit op as jou besigheid, wat kan jy alles doen met hierdie program? Daar's 'n klomp komponente. Die eerste ding wat jy kan doen, is jy gaan hierdie program kan herverkoop. Die tweede ding, jy gaan ook kan leer hoe om affiliate marketing te doen van ander produkte as jy wil. Jy gaan jy leer om jou eie produkte te skep. Nou almal het 'n vaardigheid. Party mense is vaardig in die skoonheidsindustrie, ander tegniese vaardighede, ander is in die gesondheidsindustrie. Ander is coaches en mentors en training programs. Jy kan jou eie produkte skep in jou niche, in dit waarin jy vaardig is. Ons het 'n wiskunde juffrou wat 'n klomp wiskundeklasse gaan bou het en 'n price tag op dit gesit het. Ons het iemand in die health industrie wat 'n hele kursus aan mekaar gesit het en 'n price tag op daai gesit het. Dis haar eie produk. So jy leer in hierdie stelsel om hierdie produk, hierdie stelsel te verkoop, maar ook as jy later wil, jou eie produkte te create, en dis baie belangrik om te onthou. Dan leer jy om social media monetization te doen. Jy leer ook om vir ander besighede bemarking te doen as jy wil, dis opsioneel. En jy leer ook om dienste te verskaf as jy wil en 'n prys op dit te sit en vir jou nog 'n inkomste stroom te skep. Maar die punt is, julle, jy kan soveel inkomste strome skep soos wat jy wil met hierdie stelsel. So die beginpunt is om die stelsel te herverkoop, en van daar af skep jy dan, soos wat jy groei, soos wat jou vaardighede groei, skep jy vir jouself soveel inkomste strome soos wat jy wil. En jy leer dit alles in die e-learning program wat jy by dit kry. Nou baie mense spekuleer, en jy gaan dit baie keer hoor, ja, maar dit is 'n piramideskema. Nee, dit is nie. Want 'n piramideskema is 'n maatskappy wat gaan kommissie uitbetaal met verskillende vlakke. Jy moet mense werf. En elke keer as jy iemand gewerf het, gaan jy kommissie verdien op daai persoon. Hierdie is nie 'n maatskappy wat kommissie uitbetaal nie. Jy begin jou eie aanlyn besigheid en jy kan hom uitbrei soos jy wil. Jy kan soveel inkomste strome skep soos wat jy wil. Dis jou keuse. Dis jou eie aanlyn shop. Jy's net soos Takealot. Jy verkoop 'n produk aan iemand, jy lewer hom aan hulle af, jy het 'n diens verskaf en jy kan uitbrei op dit en nog inkomste strome skep. So jy's in beheer van jou geld sake. Jy's in beheer van jou finansies. Dis nie 'n maatskappy wat vir jou kommissie uitbetaal nie, en jy koppel jou eie bankrekening en jy betaal jouself. En dis baie bevrydend. So, kom ons kyk gou-gou. Hierdie is 'n baie belangrike ding. Want die eerste keer, julle, toe ek hierdie gesien het, toe dink ek, "Oh my word, hulle gaan dit vir my 5 keer moet verduidelik," want ek kon dit nie verstaan nie. Wat is hierdie? Wat verkoop jy? As jy hierdie produk verkoop aan ander mense, wat verkoop jy aan hulle? Die Legacy Builders program is 'n lewende interaktiewe program. Hoekom is hy lewend en interaktief? Want jy kry regstreekse afrigting, kennerbegeleiding en jy het 'n gemeenskap. Dit is 'n klaskamer wat floreer. En hierdie gaan jou ondersteun terwyl jy stap vir stap 'n winsgewende outomatiese aanlyn besigheid bou. So hier is die ding. Jy begin jou eie besigheid, maar jy's nooit alleen nie. En jy het nooit Jy het altyd 'n kamer vol antwoorde. Jy het altyd ondersteuning, want jy gaan opgelyn word of gelink word in 'n klaskamer met 'n paar duisend mense wêreldwyd wat ook dieselfde doen as jy. So jy kan raad vra, jy kan idees kry, jy kan hulp kry, maar raai wat, jy deel nie jou kommissie met daai mense nie. Dis net 'n online learning platform. Dis al wat dit is. Maar jy kry die voorreg om 100% profijt te vat, maar deel te wees van iets groters. So wat verkoop jy nou eintlik? Wat verkoop jy wanneer jy hierdie produk bemark? Ek love it, julle. Dit het letterlik vir my 'n hele nuwe wêreld oopgemaak. Jy verkoop 'n klaar opgestelde aanlyn besigheid wat mense kan gebruik om vir hulle baie inkomste strome te skep. En jy het twee komponente en dis baie belangrik om hier vas te haak. Die eerste ene is 'n lewende interaktiewe program waar jy jou e-learning reeks lesse kry met jou besigheidsplan, waar jy leer wat hierdie is en hoe om bemarking te doen. Maar die tweede komponent is jou outomatiese aanlyn besigheid wat jy gaan bou. En dis jou stelsel wat jy kry. Jy kry jou website en jou stelsel kry jy hier ingesluit. So jy het twee komponente. So as mense vir jou sê hierdie is 'n kursus, dit is nie, want 'n kursus is net iets wat jy leer en dan is dit verby. Hier het jy 'n hele stelsel, 'n hele klaar opgestelde besigheid wat jy gaan inplak met 'n funksionerende website met payment gateways wat vir jou gaan hardloop 24 ure 'n dag, gebou op System.io se free version. So jy gaan nie uitgawes hê nie. Dis heerlik. En hierdie stelsel werk vir ons. Ons het hom al klaar getoets. Baie van ons al amper 2 jaar lank, en party al 3 en 4 jaar lank hier in Suid-Afrika. Hy werk. So jy hoef nie bekommerd te wees nie, hy werk en dis wat ons gebruik om sukses te bereik. En ek gaan weer sê, die voordeel is jy kan werk net waar jy wil. So julle, jy leer hoe om jou eie bemarkingsstrategie te vorm vir jou eie persoonlikheid en styl. En jy hoef nie kliënte te soek nie. Jy gaan leer om kliënte na jou toe aan te trek. Nou toe ek hierdie hoor, toe was ek so verlig, want ek wil nie mense gaan bel of gaan soek en sê, "Hey julle ouens, ek verkoop iets nie." Oh my word, nee. Want ek is nie daai tipe persoon nie en die meeste van ons is nie. Jy hoef dit nie te doen nie. Jy gaan leer by Michelle O'Neil om kliënte te trek na jou toe en na jou website toe en jy gaan met hulle interaksie hê, maar hulle gaan na jou toe kom. En ek het nog 'n stukkie goeie nuus. Jy hoef nie jou gesig te wys as jy nie wil nie. Jy kan hierdie doen sonder om jou gesig te wys as dit jou keuse is. So moenie skrik nie. Dis eintlik baie maklik. Maar voordat ek verder verduidelik, en ek gaan nou-nou vir julle die verskil tussen al die programme wys. Ons het vir Monica Kreer in ons klaskamer en sy is daai ouma met 'n baie groot droom. En sy is 'n baie groot inspirasie vir my en ek wil graag hê sy moet net gou 'n stukkie van haar storie vir julle vertel en wat sy doen met die Legacy Builder program. Monica, is jy hier by ons? Hallo Renet. Ja, ek is hier so. Oh, ek is so bly jy. Ek het nou amper genip en gewonder of ek jou ge-unmute het en of ek jou reg opgestel het. Monica, ek is so bly jy's hierso. Sal jy net jouself voorstel vir almal hier wat nou splinternuut is dalk en net so 'n stukkie van jou storie vir ons vertel asseblief? Hallo julle almal. Vir die wat my nie ken nie, my naam is Monica en ek is 'n ma met 4 groot volgroeide seuns en ek het 9 kleinkinders. So ek het my kinders alleen grootgemaak en ek het op 'n vroeë ouderdom beginne, op die ouderdom van 18, en ek het altyd gebid vir pouse. En ek moet vir julle sê, ek het nie 'n maklike pad gehad nie en ek dink die meeste van ons het maar ons eie grondpad wat ons loop. Maar ek moet vir julle sê, ek dink my geloof het vir my staande gehou. Staande gehou, want ek was meer op my knieë as enigiets anderste en ek het op 'n stadium het ek so hard gewerk, want ek moes altyd 2 of 3 werke hê net om kop bo water te hou. En jy weet, met vier seuns is dit nie maklik nie, want al vier my seuns was sportief geweest. Hulle het net verskillende sporte gedoen. So ek moes altyd 'n dagboek hou om tred te hou met waar ek moet wees met die kinders. En Ek moet vir julle sê, die groot scenario is net, jy weet, ek het op 'n stadium gevoel soos 'n robot, want 'n mens gaan werk toe. Wel, ek het altyd in die oggend opgestaan, het gesorg dat die huis klaar aan die kant is en alles is gedoen, dan gaan jy werk toe, dan kom jy in die aand by die werk van die werk af by die huis en dan moet jy weer aantrek en klaarmaak en dan gaan werk ek weer as 'n waiter na ure in 'n restaurant tot so 12 uur toe. Partykeer dan nou maak jy skoon tot na 12 en dan kom jy eers by die huis en dan so baie aande het ek maar letterlik 4 ure se slaap gehad. En ag, jy weet, ek dink almal van ons het 'n droom. Ek was net so besig gewees en vir jare het ek, as ek mense gesien sit het in 'n restaurant en hulle eet, dan het ek hulle so beny, want ek kon nie eers 'n koppie koffie vir myself gaan koop in 'n restaurant nie. Dis hoe dit gegaan het met my. En dan jy werk al hierdie ure en dan kom jy doodmoeg by die huis. En jy vir ekstra geld, maar jy kry nie kans om daai ekstra geld te geniet nie, want daai ekstra geld wat jy maak met daai klomp ure wat jy werk, is nie eers genoeg om te cover wat jy moet cover nie. En dan praat ek van saam met jou vaste salaris. Jy weet, ek moet vir julle sê, en laas jaar, ek is nooit op sosiale media gewees. Ek het profile gehad, maar ek het nooit daar gaan uithang nie, want ek het altyd in die aande gewerk. En vir een of ander rede moes ek op TikTok gewees het. Ek kan nie vir julle sê wat die rede was nie. Toe sien ek vir Adinda. En dit is maar hoe ek begin het met die digitale besigheid. Jy weet, want ek het gesien daar's potensiaal. Ek het dit vir 4 maande dopgehou en ek het gesien hier gaan my lewe verander. Daar's my mikrofoon af. Ekskuus, Monica. Jy werk nog steeds van 8 tot 5 en jy doen hierdie, né? Nee? Ja. Ja. Monica, wat is jou groot droom? Renet, weet jy, ek moet sê, ek het, kyk, terwyl jy kinders grootmaak, is daar nie kans om te dink aan wat jy wil hê nie. Daar's nie kans om te dink van jy wil naels gaan doen of jy wil gaan vir 'n gesig, jy weet, overdo of whatever nie, want jy is altyd besig om vure dood te slaan. En dan dink jy, wel, as die kinders net kan groot wees, jy weet, want op 'n stadium gaan dit so rof, jy weet nie of jy kom of gaan nie, jy weet nie of jy Ase of Mase is nie. En ek het altyd gebid vir pouse en altyd gesê, as die kinders groot is, dan gaan my lewe begin. En my baba het in 2024 het hy matriek geskryf. En ek het laas jaar toe is die kind nooit by die huis nie, want hy het 'n oorbruggingskursus gedoen by Soltech en ag, my tweede seun is, hy bly in die ooste van Pretoria en die derde seun is oor see en wel, my oudste een was ook oor see op daai stadium en hier sit ek. Nou is die kinders uit die huis uit, wat maak jy nou? En toe besef ek vir die eerste keer in my lewe, ek was altyd so besig. So besig dat ek het nooit aan myself gedink nie. Ek het nooit gedink aan die tyd van wat gaan ek doen wanneer die kinders nou eendag klaar is nie. En so het ek toe nou laas jaar besef, maar kyk hierso, Monica, wat wil jy hê, girl? Wat soek jy in die lewe? Want nou is dit jou tyd. Jy het mos gebid vir dit. Jy het mos gesê jou lewe begin as jou kinders klaar groot is. En so het ek toe nog gaan sit en dink, wat wil ek hê? En ek kyk hier, die werk wat ek doen, ek is 'n paralegal van beroep. So dis wat ek love. Dis wat ek nog altyd wou doen. Maar ek geniet dit nie meer nie. Ek geniet dit glad nie meer nie. Ek het laas jaar toe nou besef, maar wat wil ek hê? En ek het toe nou besef, maar jy weet, ek gaan nie werk tot ek dood neerslaan nie, want ek het so gedink. Sedert ek begin het met Legacy Builder, het daar ligte vir my oopgegaan, want nou weet ek, ek kan gaan aftree. Ek weet, ek kan 'n werksverandering doen. En ek wil werk waar ek wil werk. Ek het nog nooit gevlieg nie. So as ek nou besluit ek wil waartoe ook al gaan, wil ek vir my vliegtuigkaartjie koop en ek wil op die aeroplane klim en ek wil net gaan, al is dit Poerlapan toe. I don't care. Daar kan ek sit en werk, want die stelsel maak dit vir my moontlik. Dit maak dit vir my moontlik om te werk waar ek wil werk, die ure wat ek wil werk, en dit maak dit vir my moontlik om te bou aan my drome. Ek love it. Ek love it. Dis wonderlik. En hoeveel, jy het gesê 9 kleinkinders, né? Ja, ek het 7 eie kleinkinders en 2 aangetroude kleinkinders. O ja. En nou is jy daai ouma wat dollars verdien en jy het gesê jy wil gaan kuier, nê? Is daar enetjie wat oor see is? Ja, weet jy, van al 9 die kleinkinders het ek nog nie die een ou lyfietjie wat ek nooit, sy is nou al 4 jaar oud. Ek het haar nog nooit, ons gesels oor video calls, maar jy weet, dis nie 'n lewe wat 'n mens vir enige iemand wil hê nie. Jy weet, as 'n ouma wil jy jou kleinkinders sien. En met die ander is nou al so groot, jy gesels met hulle op WhatsApp en so aan, maar die ou lyfietjie het ek nog nooit gesien nie. En ja, sy beklei hart en tand daar so in Uruguay, want sy het 2 boetietjies, dis die 2 aangetroude kleinkinders wat ek ook nou het. En dan sê sy vir hulle, nou it's my oomie. Jy weet, so ek wil gaan kuier en ek wil my skoondogter gaan ontmoet fisies en ek wil vlieg, ek wil gaan kyk, ek wil gaan kyk wat gaan aan in daai land, en daar's soveel goed wat ek nog nooit ervaar het nie, wat ek nou gaan ervaar. Travel. Oh, wow. Ek wil gaan travel. Ek wil, al gaan ek na al die lande toe. I don't care. As ek soontoe wil gaan, wil ek soontoe gaan. Ja. Oh wow, Monica. Okay, byt vas. Ek het nog 'n vraag vir jou. Ek gaan nou net so 'n bietjie aanbeweeg met die slideshow en dan gaan ek vir jou nog iets vra. Ek wil net gou vir almal wys. Het julle daai droom gehoor? Dis 'n magnificent droom en ek hoop die van julle wat hierna luister, die vraag is nog steeds, wat is jou droom vanaand? Wat is dit wat jy nog wil bereik vanaand? Nou, soos Monica nou gesê, ons kan werk van enige plek af, want ons volg 5 stappe elke dag wat ons 2 ure vat. En daai 2 ure kan jy opbreek in 15 minute hier, 20 minute daar. En ek gaan gou vir julle wys wat doen ons actually elke dag? Wat doen jy in daai 5 stappe? Die eerste stap is jy kyk 10 minute opleiding. Ons noem dit ons 90 dae, maar jy kyk enige tyd van die dag, gou 10 minute se opleiding wat vir jou gaan lei. Dan skep jy, tweede stap, dan skep jy kwaliteit inhoud wat jy gaan plaas op TikTok, Facebook, Instagram, YouTube, net waar jy wil. En jy hoef nie jou gesig te wys as jy nie wil nie. Jy kan faceless marketing ook doen as jy besluit jy wil nie vir almal jou gesig wys nie. So jy leer om jou eie bemarkingsstrategie aan mekaar te sit volgens jou behoeftes, wat jy graag wil doen. Dan die derde stap, dan post jy daai inhoud op TikTok, Facebook en Instagram en jy gaan engage, jy antwoord comments op platforms ensovoorts. Dis baie maklik, jy leer hoe om dit te doen. Nou jy kan met een video 10.000 mense reg oor die wêreld bereik. En dis wat gaan gebeur. Jy gaan mense na jou toe trek deur middel van hierdie sosiale media platforms. En onthou, almal is op hulle fone reg oor die wêreld. En dan die vierde stap, jy antwoord navrae op WhatsApp en op e-mails. En jy gaan met mense wat na jou toe gekom het, wat na jou nou toe getrek is, jy gaan met hulle interaksie hê. En dan jou vyfde stap, jy gaan kies hoe jy met jou kliënte kan kommunikeer. Jy kan video calls doen met hulle van enige plek af, van die strand af hierso. Jy kan Google meetings met hulle doen. Jy kan net Wi-Fi calls met hulle doen. Maar jy gaan beskikbaar wees as hulle vir jou wil vra. En dis eintlik baie lekker, want jy maak 'n klompie nuwe vriende in die online space. En daai 5 stappe vat jou net 2 ure elke dag, so jy kan van enige plek af werk. Maar Monica, ek wil nou vir jou vra. So jy werk nog steeds. Hoe pas jy hierdie in jou dag in? Hoe lyk jou dag? Renet Rof. Ek staan 4 uur op in die oggend. Jy weet, dan het ek stilte tyd. Dan is ek 5 uur as ek by die gym in die oggende, dan gym ek tot 6:30. Dan kom ek huis toe, dan bad ek vinnig, trek aan, dan sorg ek dat ek 8 uur by die kantoor is. Nou, ek rook nie. So as die ander ouens uitgaan vir 'n smoke break, nee, dan's ek gou op die A-span. Ek gaan kyk ek gaan wat gaan aan op die platforms, nê? En dan gaan probeer ek net, jy weet, dit is Elke ou moet 'n keuse neem in die lewe. En omdat ek nog steeds leer en het ek besluit, jy weet, die gouste manier hoe 'n ou kan leer, nê, nee, is om betrokke te raak, aktief betrokke te raak op die A-span en te kyk of jy die ander ouens kan help. Want as jy nie iets weet nie, en dan gaan kyk jy gou-gou en dan het jy mos nou klaar jou antwoord. Dan het jy nou sommer klaar jou training gedoen. Jy weet, so ja, daar is die kere wat ek sê nee, ek weet nie, maar ek vra baie vinnig, jy weet. Maar dan doen ek nou so 'n bietjie antwoorde op of sal ek sê boodskapietjies op die A-span. Etenstyd, dan klok ek in, dan doen ek training. Dan doen ek 'n video of so en dan kom ek by die huis in die aand. Nou my skoondogter maak gewoonlik kos of een van die kinders maak gewoonlik kos en dan kom sit ek hierso en ek werk en ek doen my training en ek probeer leer. Alles wat ek kan leer, leer ek en dan ek werk tot laat in die aand. Dis nie nodig nie. Maar as ek net vir julle kan sê hoekom werk ek tot laat in die aand? Hierdie besigheid het vir my soveel potensiaal en dit het vir my soveel moontlikhede geskep, want soos jy gesê het, Renet, mens is nie, ja, the sky is the limit met hierdie besigheid, want ek het geleer hoe om affiliate inkomste te genereer. Ek het geleer hoe om dit wat ek in 36 jaar geleer het, hoe om dit aan te wend en myself te help, en ek het deur dit alles het ek toe nou begin van die maand het ek bedank by my permanente werk. Oh my. Jo. Ek het lank gebid. Ek het lank gebid. Ek kyk, ek sou eers die einde van die jaar bedank het, maar toe het ek besluit, jy weet, kyk, soos met enige ou, moet jy keuses maak in die lewe. En kyk, my kinders is klaar groot en hierdie is nou my droom. Dis my tyd. En ek het toe nou besluit, maar kyk, jy weet nie wat, ek kry so min gedoen op my digitale bemarking, want ek sit die heeltyd by die werk en vir die laaste 2 weke moes ek laat werk in die aand by my werk waarvoor jy nie ekstra geld kry nie. Baie van my mede-kollegas in die A-span werk vir prokureurs, so hulle weet presies wat ek sê as ek vanaand vir julle sê, dis as jy vir 'n prokureur werk, jy kry nie oortyd nie. Ek moes Saterdag ingaan om te gaan werk en ek het besluit ek is nie meer lus vir dit nie. Jy weet, ek word 54 in Augustus. En om myself dood te werk om 'n ander ou ryk te maak, is nie meer vir my aanvaarbaar nie. So dan werk ek eerder hard en ek werk vir myself en ek weet dit wat ek kry is myne, want ek hoef dit met niemand te deel nie. So ek het toe nou bedank by my eie werk en ek is nou, hulle het my toe nou gevra om nie einde van die maand te loop nie. So ek maak eers einde Julie klaar, want hulle moet nou iemand kry om my te replace, dan moet hulle daai persoon nou kenniswerk en dan moet ek training doen. Maar om 'n lang storie kort te maak, gaan ek die 1 Augustus afskop met my digitale besigheid en ek het klaar 'n besigheid geregistreer waar ek my paralegal dienste gaan bemark op my aanlyn space en met die training wat ek gekry het by die digitale bemarking kan ek myself gaan bemark daar buite en ek kan even daai gebruik om verdere inkomste te genereer. Ja, so jy's nou een van daai wat vir jou ekstra inkomste strome skep. Yes. Well done. En die lekker deel is jy skryf jou eie salaris. Jy's nie meer beperk in met of tot 'n salaris met 'n ceiling nie. Ja, jy is heeltemal reg. Oh, Monica, ek gaan nou vir hulle nog wys, maar jy moet vas staan, want ek het nog 'n vraag vir jou. Ek gaan nou weer. Okay, julle, so hierdie vyf stappe, soos Monica nou gesê het, ek het nou lekker gesmile toe Monica sê sy rook nie. So as die ander ou smoke breaks vat, dan gaan sy gou-gou haar werk, haar digitale werk doen. Want dit is opgebreek in sessies van 10 tot 20 minute. Jy kan werk wanneer jy wil deur die dag. Ek wil gou vir julle wys hier in die klaskamer. Kyk gou vir Gerna Rousseau. Jy skryf jou eie salaris nou, want jy verdien per transaksie. So as jy 'n sale het op jou webwerf, kom daai geld mos nou in jou eie rekening in. So kyk vir Gerda met 'n $200 dag, $200 sales vandag. Hierdie is almal doodgewone mense in ons klaskamer. Jolanda, $300 op 'n Maandag. Wat 'n manier om 'n nuwe werksweek te begin. So dankbaar ek kon nog 'n mamma help om haar drome uit te kan leef. Jennifer Ingram, 'n $900 sale. Sy sê, "Oh my word," soos die Engelse sê, "I'm an absolute awe and wonder." Dis amper R15 000 in een dag met een transaksie. R15 000 in een dag. Rochelle skryf hier R16 000 binne een week. Ek huil van dankbaarheid. Die Here het dit alweer kom doen. Nog 'n $300 voor 9:00 die oggend terwyl ek besig is om my kombuis skoon te maak. Want jy sien julle, nou kan jy kombuis skoon maak, jy kan aangaan met ander goeders en jy kan inkomste genereer. Karina Johnson het hierso $2470 gemaak in 72 uur. So ons omtrent so R40 000. So dis 'n semi-passiewe inkomste wat jy verdien terwyl jy aangaan met die res van jou dag. En ek gaan nou weer vir Monica 'n vraag vra. Nou jy kies 'n stelsel vir jou droominkomste. En daar's vyf verskillende stelsels waaruit jy kan kies. Jy kan begin met die $1400 stelsel. En as jy 'n 1400, en onthou, soos ek nou-nou verduidelik het, jy koop die eerste keer jou stelsel, maar omdat dit 'n digitale produk is, verkoop jy hom oor en oor en jy vat 'n 100% profijt op daai stelsel. So as jy 'n $1400 stelsel verkoop het, het jy R23 000 gemaak. Nou, jy het net 4 kliënte nodig en jy het R92 000 gemaak. Nou oor 10 maande sit jy met R920 000 en dis die wiskunde. En baie mense aan die buitekant kan nie verstaan hoekom ons hierdie groot syfers akkumuleer of soveel geld akkumuleer nie, maar dis omdat ons in US dollar verdien. Want 'n $1400 sale is R23 000 in een enkele dag met een transaksie. So hoe kry jy dit reg? Jy koop hierdie stelsel een keer, maar hy kos jou R23 000 die eerste keer wat jy hom koop. Maar as jy vier kliënte 'n maand kan kry, het jy 10 maande van nou af R920 000 en jy het net een keer 23 000 spandeer. Nou as jy 'n $900 transaksie wil hê of transaksies wil hê, dan kom ons kyk gou daai wiskunde som. Hy gaan jou een keer $900 uitwerk, daai stelsel, en is 14,5, amper R15 000 in een dag, hang af wat die rand of die dollar is. Met vier kliënte maak jy amper R58 000. Met 8 kliënte maak jy R116 000 en met 12 kliënte maak jy R174 000. En dit klink onrealisties, maar dit gebeur met die van ons wat ons sterk besighede gebou het. So die $600 ene, jy kan by die kinders in die middag sit en 'n $600 sale hê en dis R10 000 met een transaksie. En daar is die wiskunde som. Vier kliënte sit jou in 'n posisie van 40 000, agt kliënte 80 000. Maar kyk gou hierdie wiskunde som. Jy koop daai stelsel net een keer en oor 10 maande van nou af kan jy met R400 000 se inkomste sit. En al wat jy moet doen, is jy moet dan net vier kliënte elke maand kry. En dan het jy 'n kleiner een, jy het die $300 ene, dis 'n R5000 enetjie. Nou as jy vier kliënte op hom het elke maand, sit jy met 'n R20 000 'n maand inkomste en jy gaan hom groei, want hoe meer jy jou besigheid sterker maak, hoe meer inkomste gaan jy genereer aan die einde van die dag. Maar kyk wat gebeur op 12 kliënte. Dan sit jy met $3600 en jy het R60 000 gemaak. En oor 10 maande van nou af, as jy net 4 kliënte 'n maand kry, het jy R200 000 inkomste gegenereer. En dan het ons die kleinste enetjie, is die $100 enetjie wat net so goed is, en met hom het jy R1600 profijt per transaksie en as jy vier kliënte het op hom, maak jy R6400 wins. Nou, jy koop nie net 'n kursus nie. Jy koop vir jou 'n stelsel, jy koop vir jou 'n vaardigheidsstel en jy koop die vermoë om soveel inkomste strome te bou soos wat jy wil, want jy gaan leer in die program hoe om dit te doen. Soos Monica sê, sy gaan ook nou vir haar 'n ekstra inkomste stroom skep. En jy kan jou eie pryse sit op jou ekstra inkomste strome. Nou die stelsel wat jy vir jouself koop die eerste keer, alles onder dit is gratis ingesluit. So as jy 'n $900 stelsel koop, het jy die 600, die 300 en die 100 ingesluit. As jy 'n $600 stelsel koop, het jy die 300 en die 100 ingesluit. Jy kies enige een van daai stelsels vir jou droominkomste en jy kan met die kleinste een ook begin as jy wil. So wat is ingesluit in jou stelsel? Alles wat jy nodig het. Die groot bundle pack, die 1400 ene, het 317 e-learning lesse. Jy leer hier om gevorderde inhoud te skep, AI te gebruik om faceless video's te skep, bemarkingsmateriaal, digitale produkte. Jy kan tot jou AI toon leer create hierso en daai stelsel is die een wat vir jou met vier kliënte R92 000 'n maand gee. So jy het met hierdie bundle pack, dit is die nuwe vlaggenskap, jy het alles ingesluit met hierdie ene. En dan met die Legacy Builder program, dis die $900 ene, het jy die 900, 600, 300 en 100, so jy het vier inkomste strome met hom. Jy het 255 e-learning lesse en jy gaan hier ook leer om jou eie produk te skep. Met die $600 ene, dis die Digital Mastery program, het jy drie inkomste strome, 129 e-learning lesse en jy het master resale rights op hom ook natuurlik nou. Dan het ons die $300 passive daily pay ene. Nou, hoe kleiner jou program is, met elke program het jy nou minder e-learning lesse, maar dis oukei, want dis hoe jy begin. Met hierdie Passive Daily Pay Blueprint gaan jy leer hoe om jou 2 ure werksdagplan te volg. Jy het jou besigheidsplan ingesluit. Jy gaan leer om in kliënte te lok, die basiese kuns van digitale bemarking te verstaan en dan die kleintjie is die Launchpad. Dis die $100 enetjie. Hy is ideaal vir beginners. Met hom, al wat jy hier gaan leer is hoe om 'n aanlyn besigheid te lanseer. So as jy met hom wil begin, is hy ideaal. Begin met hom en upgrade later na 'n groter program toe dat jy meer kan leer. Want in die groter programme leer jy meer, jy het meer e-learning lesse beskikbaar daarso. Nou, julle, jy het geen maandelikse fooi nie. Jy het net inkomste strome. Wanneer jy die program vir jou koop die eerste keer en jy begin om jou besigheid op te stel, het jy nie uitgawes nie. Jy gebruik hierdie program gratis. En hoe stel jy jouself op? Jy koop jou program die eerste keer. Dis jou bemarker se 100% profijt. Dan registreer jy met 39 of $69. Op die grootte is dit 69, op die $900 en kleiner is dit 39 en daai is Michelle se registrasie en admin fooi. Dan koop jy jou eie domein, jou w.adres op die internet en jy stel jou webwerf op. En jy hoef dit nie alleen te doen nie. Ons gaan jou help om dit te doen. So jy het net een keer opstelkostes, 100% profijt en met jou eerste sale maak jy jou geld terug. So kyk gou vir Amanda, my eerste week 3 dae 3 sales. Nou, dit werk nie vir almal so in hulle eerste week nie. Party van ons, ek was een van daai wat 'n bietjie langer gevat het, want ek is iemand wat stadig leer, maar dis oukei. Okay. Jy gaan definitief jou eerste sale hê een of ander tyd. Jy moet net inspring en begin werk. Nou jy kan altyd klein begin. Baie mense begin op die $100 en upgrade later groter en groter. En jy gaan net die verskil inbetaal wanneer jy upgrade. So as jy byvoorbeeld die $100 het en jy wil later upgrade na die 600 toe, gaan jy $500 verskil inbetaal, weer 'n keer jou registrasiefooi en dan gaan jy kan upgrade na 'n groter program toe. Nou almal wonder of hierdie vir jou gaan werk, maar ek het 'n laaste vraag gou-gou vir Monica. Monica, watter een van hierdie stelsels gebruik jy op hierdie stadium? Renet, ek is op die $1400 pakket op die bundle pack, maar toe ek begin het, het ek begin met die $900. En ek kon kleiner begin het, maar ek wil net vir jou sê, dit was 'n keuse, dit is altyd 'n keuse. Jy weet, en ek het my twee seuns het ek wat saam met my in die huis is, toe het ek hulle geroep en vir hulle gesê, "Luister boetas, ek voel baie sterk oor hierdie en jy weet, ek gaan hierdie beginne en ek weet dit gaan 'n sukses wees. So, ek gaan my laaste geld vat om te begin met die Legacy Builder." Maar ek moes dit met hulle bespreek, want ons het Oktober brood en eiers geëet. Ek het nie geld gehad nie. Kyk, my oudste seun was in Uruguay gewees en ek moes dringend vir hom 'n vlugkaartjie terugkoop hiernatoe. En dit was $1100. En toe ek die $900 pakket gekoop het, die Legacy Builder, toe ek het net dit gedoen en ek het die registrasiegelde betaal en my domein gekoop. Toe is my geld klaar. Ek het nie eens geld gehad vir die A-span nie. Toe moes ek by my boetie R200 leen om by die A-span te registreer. R200 en ek kon nie kos koop nie, ek het niks skuld betaal nie, ek het boggerol gedoen daai maand nie. En in Oktober het ek vir die kinders gesê ons gaan brood en eiers eet. Sê hulle vir my, "Sjap maar, as dit is hoe ma voel, dan doen maar dit." En dit is hoe ek begin het. So en ek was so dankbaar toe ek my eerste sale gekry het. Jy weet, Want toe voel dit, kyk, kom ek sê vir jou, 'n mens, ek het nooit getwyfel nie. Ek het gebid vir Abba Vader, gesê, "Asseblief Abba, gee net vir my rustigheid," want ek het 2 weke gevat om my webwerf op te stel, want ek het nie geld gehad om iemand te betaal om dit vir my te doen nie. En omdat ek voltyds werk, vat dit mos maar tyd. Maar om 'n lang storie kort te maak, ek het my rustigheid gekry en ek het geweet dis 'n kwessie van tyd, maar toe ek my eerste sale het, toe is ek is over the moon. Over the moon, want as jou eerste sale eers gekom het, nee, dan is die ys gebreek. Dan is die ys gebreek. En dit is wat ek vir die mense wil sê daar buite. Julle moet net vasbyt. En as jy begin, daar's niks daarmee fout om met 'n $100 pakket te begin nie. Dit was my keuse, want as jy vir 'n enkel ma vra, hoor hierso, jy, waarmee wil jy begin? Jy weet, dink ek eers as ek moet upgrade, nee, moet ek $39 betaal. $39 is net so oor die R600. Weet jy hoeveel brood kan 'n mens koop met R600? En dis hoekom ek besluit het om te begin met die $900 pakket. Want ek wou net nie weer en weer en weer betaal daai 600 en iets rand. Dis nie dat ek suinig is nie, dis net, jy weet, 'n mens leer om jou sente twee keer om te draai. Maar soos ek sê, dis maar 'n persoonlike keuse en daar's absoluut niks fout met die $100 pakket nie. Jy is weer gemute. Ek vergeet elke keer. Laaste stukkie raad vir daai persoon wat nou kyk en dink, sal ek dit reg kry? Want dis ons almal se vrees aan die begin. Ons sien vir Monica en ons sien vir Marike en ons sien vir Karina en hulle is suksesvol, maar my twyfel is in myself, sal ek dit reg kry? Wat sal jy vir daai persoon sê, laaste stukkie raad? Weet jy, ek sê altyd vir mense, nê, wat sal jy sê is enige ou se sterkste eienskap? Nou as iemand my vra, nê, dan sê ek is hierdie ding. Want as jy jou mind op iets sit, nê, dan kan jy dit doen. En jy moet net, as jy besluit het, ek moet 'n verandering aanbring vandag, nê, en jy het jou kop daarop gesit en jy het besluit, kykie, dis nou hiertoe en niks verder nie, dan gaan jy dit maak werk. En jy sal doen whatever nodig is om 'n sukses daarvan te maak, want ek dink nie enige ou sal sommer net geld in die water gooi en begin met iets as hy nie van plan is om volstoom uit te gaan daardeur te gaan nie. Maar die bemarkingsstelsel, vir my persoonlik, sê ek vir die mense wat ek mentor, sê ek vir hulle, luister, jy weet, dit is soos elke kind op sy eie meriete, elke bemarker op sy eie meriete. Soos jy sê, party bemarkers het dit baie maklik. Ek is weer een van daai slow learners, jy weet. Dit vat my ook, ek is 'n prentjie mens. Dit vat my ongelooflik lank om iets te kan bemeester. Maar wat ek vir die mense wil sê, moenie bang wees nie. Ek was ook bang geweest. Ek het ingeklim, ek het my laaste geld gevat om te kon begin met hierdie. Ons het brood en eiers geëet. En ek het in die helfte van Oktober het ek my aircon verkoop om te kon krag koop vir my en my twee kinders. En as ek dit kon maak, dan kan jy dit ook maak. Ek onthou net, ek kan tik, maar ek is nie tech savvy nie. En baie van die goed moes ek ook maar leer. En die stelsel is so maklik en dit is verstaanbaar vir enige ou om te kan snap, om te kan verstaan wat presies moet gedoen word. So al is jy bang, klim in. As jy weet, jy kan nie aangaan soos jy nou aangaan wherever jy is nie, neem 'n besluit. Of dit nou die bemarkingsveldtog is of watse ander veldtog jy wil doen, neem 'n besluit, klim in, gaan doen dit, gaan jaag dit na, want onthou net, die lewe, as 'n ou jou oë knip so, nê, dan is die lewe verby en 'n ou lewe net vir vandag. Want môre is vir nie een van ons gegarandeerd nie. En ek dink enige ou moet vandag alles doen wat hy moontlik kan en wil doen, juis omdat môre nie gegarandeerd is nie. Gaan doen dit net. Jogg, dankie Monica. Dis so mooi. Dis daai besluit. Baie baie dankie, hoor jy, jy's so groot inspirasie. Dankie, Renet. Okay, julle, wonder of hierdie vir jou gaan werk. Kom kuier in ons klaskamer. Hier's 'n uitnodiging. So ons het 'n vinnige kort kursus in ons klaskamer wat ons noem die Baanbreker. En jy kan 7 dae gratis kom kuier en jy gaan in daai 7 dae gaan jy hierdie Baanbreker kan doen. Nou daar leer jy wat is passiewe inkomste, digitale produkte, wat is digitale bemarking, hoe werk hierdie verkoopregte, wat is die Legacy Builder program, die 5 inkomste strome, die 2 ure werksdag wat ons van gepraat het, sosiale media en skep jou eie produkte. So hier gaan jy gou meer leer oor dit, want sekerlik ons het vanaand vir jou net 'n klein happie van hierdie appel gegee, maar daar's 'n hele appel wat jy nog kan eet. Nou, jy kan met hom al begin om 'n geldjie te maak, want hy werk so. Jy het 7 dae gratis. Aan die einde van die 7 dae, as jy wil aanbly, is dit 'n $10 te subskripsie. $10 is omtrent so R168 nou. Maar as jy mense uitnooi in hierdie klaskamer in en hulle kom subscribe ook, kan jy ekstra geld verdien. So as jy 20 mense uitgenooi het, het jy $100 ekstra gemaak. En as jy eventueel later langtermyn 500 mense uitgenooi het, het jy $2500 gemaak en dis 'n enorme bedrag geld. So jy kry 'n 7-day free trial en dis 'n plan om jou eerste $100 te verdien in 7 dae en ons gaan vir jou wys hoe om dit te doen as jy dit wil doen. So hierdie plan werk, julle. Al wat jy moet doen is, jy moet besluit soos Monica nou-nou gesê het, maak daai keuse en sê ek wil veg vir my droom. Nou hierdie is nou 'n uitnodiging. As jy meer kyk, ons het vanaand, soos ek sê, nie alles vir jou gewys nie. Ons het net vir jou 'n klein stukkie gewys. Maar ek wil jou uitnooi, boek 'n Wi-Fi call of 'n video call met die bemarker wat jou vanaand uitgenooi het. Monica het jou dalk uitgenooi of Adinda of Marike of Retief of Adolf het jou dalk uitgenooi. Maar gaan boek 'n Wi-Fi call met jou bemarker of 'n video call en vra daai laaste vraag. Wat is daar nog wat jou pla? Wat is daar nog wat jy wil weet? Vra vir hulle om vir jou 'n inkomsteplan uit te werk. Vra vir hulle om vir jou presies uit te werk wat gaan jou $100 program kos of jou 300, 600, 900 of 1400, afhangende van wat jou droominkomste gaan wees. En dan kom skakel in saam met ons. Of vra om eers te begin met daai 7-day free trial en kom kuier eers gratis in ons klaskamer. Maar dit is soos Monica sê, neem daai aksie, want as ons nie daai aksie neem nie, dan gaan niks verander nie. So ek hoop ons gaan vir julle sien in die online space of in die klaskamer binnekort. Julle gaan vir Monica baie daar sien, want sy help almal met hulle vrae wat hulle vra. Monica, en ek is so dankbaar vir jou daarvoor. So baie baie dankie dat julle saam kom kuier het en dankie, Monica, nogmaals vir jou baie mooi gesels vanaand. En ons hoop ons sien vir julle binnekort in die online space en mag julle lekker droom vanaand as julle slaap van daai ekstra inkomste in US dollar wat moontlik is vir jou.